Goeienaand geliefdes, wat 'n voorreg is dit weer om u te groet op hierdie blad, die Apostolic Boys. Ja, dit is 'n groot voorreg wat ek beskou bo duisende. Ek dink daar is vanaand mense wie om hulle lewe veg in die hospitaal, wie in ICU lê as gevolg van 'n siektekondisie waarin hulle vasgekluister is aan 'n bed. En miskien bid hulle ook vanaand, waar sal my hulp vanaf kom? Soos dit daar van ouds. Dis waarom het vir my 'n voorreg is om op hierdie blad net die evangelie van die Here, die blye boodskap te verkondig. Geliefdes, ja, laat my toe om op hierdie oomblik gelukwensinge te gee aan mense. Ons mense in die dorp sal hierdie persone by die naam ken. Ek het hulle nou vir 'n tyd, kort tydjie geontmoet en ek het ons gesin het haar skoons gedoop, ouma. Sy het verjaar, ek dink gister of eergister of wanneer ook al, het sy verjaar, en vandag dink ek verjaar haar suster, maar my was, ouma Margaret, u moet die lewensjaar geniet. Ja, ons moet nog 'n draai by u kom maak, maar u moet u lewensjaar geniet, die ouderdom kom, maar dank God vir die gesondheid wat die Here vir ouma gee. U betrokkenheid in mense se lewe en die welwillendheid wat u aan hulle bewys, gaan nooit ongesiens verby nie. Dis waarom, omdat hy 'n ryk ouderdom bereik, waarin u nog steeds so gesond is en so gewillig is om mense te help. Maar my was geluk met u verjaarsdag ook, en mag die Here u kragtig seën. Jy weet, julle het my iets anders gewys van hoe ou mense, groot mense, volwasse mense nog belangstelling toon in mense. Ek dink New Life in Christ moet bevoorreg wees om mense soos u hulle te hê in u midde. So geniet u verjaarsdag en mag die Here vir julle mooi jare nog uitspaar. Geliefdes, sonder enige vertraging ook wil ek, voordat ek nou by die woord van die Here kom, ook vir my ou vriend, hy is eintlik, ek wil nie sê ou vriend, hy is eintlik baie jonk, but he made a mark in the gospel for his age. Apostle Jonathan Abrams. Hy is al die pad daar, ek dink hy het vrou gevat in Nederland. Sy suster is ook daar besig met die bedienings, en hy het 'n bediening daar, en die pa en die ma bly hier. Hulle kyk goed na die ou mense. Apostel Jonathan, dankie dat u altyd so getrou ingeskakel is, veral op TikTok se blad. Jy weet, u belangstelling gaan nie ongesiens verby nie. Almal wat so hierdie blad ondersteun en views en share en so aan, baie dankie. Die Here seën vir julle. U help om hierdie blad, jy weet, nie die blad nie, maar die woord van die Here daar buite te kry, deurdat u hierdie boodskappe share met u vriendekring, of met die vriendekringe en die families en so aan. Baie dankie. Ek gaan vanaand verder met hierdie boodskap, selfde tema, waarom is bekering belangrik. Vanaand praat ek oor oorwinning
vanmiddag vanoggend gepraat oor belydenis. En kom ons kyk wat sê die woord van die Here oor hierdie gedeeltes. Ons lees Spreuke 21 vanaf verse 31. Die woord van die Here, en ek lees in die 33 vertaling, ek het nou vanaand 'n baie klein Bybel hier weet. Ja, en hierdie bril van my is iets so skerp dat ek die klein lettertjies kan sien nie. Maar kom ons kyk maar wat sê die Here hier. Perde kan afgerig word vir oorlog, maar dit is die Here wat die oorwinning gee. Perde kan afgerig word vir die oorlog, maar dit is die Here wat die oorwinning gee. Ek hou van die teksgedeelte. Die Bybel Salomo praat 'n baie wyse ding hier. Ons mense is so geneig om na alles te bewys wat impak in hulle lewens verrig het. En miskien die ding wat hulle na verwys het miskien in hulle gedagte of in hulle oë of in hulle sienswyse jy weet bygedra tot die sukses wat hulle in die lewe bereik het. Byvoorbeeld, hulle het gaan studeer miskien en goeie werke gekry. En dan vergeet hulle om terug te kom na die Here toe en aan hom lof te gee en hom eer te gee, want weet jy wat? Die Here is die een wie jou opgewek het in die oggend. Die Here is die een wie vir jou in die dag bewaar het by die college of by die universiteit waar jy gestudeer het. Die Here het jou teruggebring deur sy beskermende regterhand en het jou veilig by die huis aangebring. Daar is een gedeelte waaroor jy God moet eer en moet prys. En die tweede ding is, hy het vir jou 'n gesonde verstand gegee. Hy het jou verstand oopgemaak. Jy was nie so bright op skool nie, maar hier op universiteit of op college begin jy presteer bo die gemiddeld waaraan jy gewoond is. En dit is nog 'n rede om God eer te gee. Die derde rede is, jy het jou gesond gehou. Jy kon in die hospitaal gelê het, jy kon vasgekluister gewees het in 'n bed, jy kon terminale siektes opgedoen het, maar die Here het jou gesond gehou. Hy het vir jou, jy weet, na jou universiteit toe laat gaan, jy was gesond, jy het geen siektes opgedoen nie, jy was heeltemal alright. Daar's nog 'n rede om aan die Here eer en prys en lof te gee. So, weet jy wat, perde word geoefen en getrein en afgerig vir die oorlog, maar dis die Here op die einde van die dag wie vir jou suksesvol maak, wie vir jou die oorwinning gee en wie vir jou, halleluja, die platform skep waarin jy jou toekoms kan opbou. Dis die Here, niemand anders nie. Amen. Dis die Here. Hy gee jou die oorwinning. Hy gee jou die oorwinning. Weet jy wat? Kom ek vertel vir jou nog 'n ding. En dis eintlik waaroor dit hierdie tema gaan. Weet, ons mense gaan mos deur geweldige goed. Ek kyk en ek is baie op Facebook en ek sien wat daar aangaan, veral in die politieke reël, hoe die politikus mekaar aanvat, hulle mekaar aan die nek gryp en mekaar, jy weet, verneder en mekaar sleg sê. Dit gaan grof in die politiek. Kyk hoe gaan dit in die internasionale arena. Dit is chaos wat aangaan in die politieke arenas. En ons mense se hoop is totaal en al, lyk dit vir my, gerig op hierdie politieke organisasies. Wat miskien nie verkeerd is nie, but your focus must never be the political arena, want die politieke arena gaan jou teleurstel. Dis net die Here wat jou kan tevrede stel. Dis die Here wat jou oorwinnaars maak. Dis groot van die politieke organisasies wie God gebruik vir hulle agendas. You get it wrong there. Jy het dit verkeerd. Jy kan nie God gebruik om jou politieke agendas te dryf nie. Die Here staan nie in politiek nie. Die Here te doen met jou siel.
Die Here het niks te doen met wat in ons dorp en goed aangaan nie. Sy purpose is jou siel. En as die Bybel sê, as jy vir hom aangeneem het, is jy 'n kind van hom. Met ander woorde, in 'n wêreld waar daar geweldige politieke onrus is, en dit lyk vir jou of jy net nie gaan maak nie. Die kostes van die lewe gaan al hoe meer opper. Die prys wat jy betaal vir dienste is sky high. Die ekonomie is sukkelende, dit kom net nie op nie. Ek kyk vandag daar op YouTube, sê Cyril Ramaphosa, hy gaan alles in sy vermoë doen om die ekonomie te stabiliseer sodat daar meer werk geskep kan word. I do really think that he's just making more promises and more promises wat hy weet by homself, hy nie kan byhou nie en bystaan nie. Ons vertroue en ons hoop moet net in die Here wees. Daar's 'n lied wat sê, we are more than a conquerors. Met ander woorde, dit wat die wêreld vashou, kan jou nie vashou nie, because why? Die Here klaar al hierdie goed oorwin. So ons is vry deur die bloed van Jesus. Amen. Niks kan ons vashou nie. Die lied sê, no harm, no harm, no harm. The devil can do me no harm. Ons weet dit vanaand, dat wat die wêreld vir ons kan offer is net tydelik, maar wat God vir ons kan offer is, halleluja, ewigdurend. Ons kan nie die Here daarvoor prys en daarvoor loof vir dit wat hy is. He make us more than a conquerors. Ons is oorwinnaars. Te midde van ons stryde is ons oorwinnaars. Te midde van ons probleme is ons oorwinnaars. Te midde van ons swaar kry is ons oorwinnaars. Hierdie goed van die aarde bepaal nie ons oorwinning nie. Die oorwinning is al reeds vir ons gegee op Golgotha. Amen. Toe daar sonde, die sonde van hierdie wêreld aan die kruis vasgenaal was. Dit was vir jou, sê die, en dit was vir my op die heuwel van Golgotha. Hallelujah. He came from heaven to earth to show us the way. From the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, and from the grave to the sky. Lord, I lift my hands on high. Dit is waar ons oorwinning vanaf kom. Matteus 12 vanaf vers 26 of vanaf vers 20. Kom ons lees die woord van die Here. Ons is meer as oorwinnaars. Maak nie saak wat die wêreld sê nie. Maak nie saak wat jou vriendekring sê nie. Maak nie saak hoe hulle daarna kyk nie. Ons is meer as oorwinnaars. 'n Riet wat geknak is, sal hy nie afbreek nie. En 'n lampet wat rook nie uitdoof nie. Hy sal die wil van God laat seëvier. My liewe vriende, die Here is baie duidelik. En dit snaaks dat ons nie die Here op sy woord wil vat nie. Alles wat hy vir ons sê, is in die woord. 'n geknakte riet, amen, iemand wat stikkend is, iemand wat verneder is, iemand wat gebroken is, iemand wat deur die wêreld, platgeslaan is. Omstandighede het hom neer teen die aarde vasgedruk. Amen. Maar selfs daai geknakte riet sal die Here nie verbreek nie. Oh, he is just awesome. Wat hy vir my sê, vir my en vir jou vanaand sê, jy kan maar in watter probleem sit en hoe stikkend vanaand is. Miskien is dit jou kinders wat jou teleurstel. Miskien is dit jou man of jou vrou wat jou teleurgestel het. Jy sit miskien vandag in 'n probleem waar jy jou huwelik op die rotse is. Amen. Maar kom ek verduidelik en ek gee vir u daai versekering dat selfs daai geknakte riet op daai lampet wat rook, sal die Here nie afbreek of verbreek of die lampet wat rook uitdoof nie. God is awesome.
Hy is net, weet, hy is just awesome. Hy is wonderbaar. Amen. Halleluja. Daar's 'n lied wat ons altyd, jy weet, ek kom uit die old school uit. En daar was 'n tyd wat ek hier in die new school ook gemingel het. Amen. En daar's 'n song wat ons altyd gesing het by kerk. He is the awesome God. Amen. En wat dit eintlik vir my sê, jy gee eintlik eer aan God vir wie en wat hy is. Amen. Want toe almal hoop opgee vir jou, toe sit hierdie God wat vir jou deurkom en vir jou 'n oorwinnaar maak. So he is an awesome God. Amen. Amen. Ons het nie nodig om te twyfel en te wonder wie en wat Jesus is nie. As hy vir my en vir jou kans gesien het, wie is die next persoon? Dit maak nie saak uit watter, jy weet, huis jy uitkom nie, huishouding jy uitkom nie. Jy mag miskien 'n gebroke huishouding jy gehad het. En dat die Here, hy is die een wie vir jou daaruit iets kan maak. Ons mense giet te gou hoop op. Ons mense raak te gou moeg. Ons mense twyfel te vinnig. Die lied sê twyfel nie meer. Vertrou op die Heer. Hy stel ons nooit teleur. Al was jou sondes berge hoog, Jesus sal seker weer. Hy is God, wie nie teleurstel nie. So my liewe vriend, 'n geknakte riet sal die Here nie verbreek nie. 'n dowwe lampet sal hy nie verder uitdoof nie. Amen. Dis die God wie hy is. Hy is awesome. Hy is awesome. Amen. Ek kan hom die volgende beskryf. Hy is vir Abraham die bokkie wat vasgemaak is vir die offer vir sy seun Isak. Hy is vir Moses, prys die naam van die Here, die brambos. Halleluja. Toe Moses nuuskierig raak en na die brambos toe gaan, sê die stem uit die brambos, trek jou skoene uit, want die plek waar jy op staan is heilig. Prys die Here. Hy is vir David, my God, die slingervel. Amen. Die klippie swaai en die slingervel release, tref die klippie die reus Goliat. Amen. En dit slaan vir Goliat vooroor. Maak hom meer as oorwinnaar. Hy is vir Esegiel, my God, is hy die wiel in die middel van 'n wiel, my God. Hy is vir Daniel, is hy die, amen, die God in die leeukuil, my God, wie die leeu se bekke sluit en hongerleeu's, halleluja, niks aan Daniel kon doen nie. Hy is vir Sadrag, Mesach en Abednego, die 4de persoon in die vuuroond. My God, halleluja. Toe die koning weer kyk, toe sien hy, maar hier is 'n 4de persoon binne in hierdie vuuroond. Die vuuroond is al reeds warmer gemaak. Sy eie soldate is al reeds doodgebrand. Maar hier kom iemand en hy kom koel hierdie vuuroond vir hierdie 3 manne af. Bybel sê hulle klere het nie verslyt nie. Hulle klere het nie eens geruik na, amen, na rook nie. Amen. Hy is die 4de persoon vir Sadrag, Mesach en Abednego. Prys die naam van die Here. Vir ons is hy die gekruisigde Jesus op Golgotha hemel. Amen. Wie die dood oorwin het. Halleluja. En op die 3de dag opgestaan het. Dis die God wie ons aanbid. Halleluja.
Die Bybel verklaar hom as die lelie van die dale. Hy is die blink en môre ster. Hy is die eerste en hy is die laaste. Halleluja. Hy is die Alfa en die Omega. Hy is die soetrose van Saron. Halleluja. Hy is die leeu uit die stam van Juda. Hy is die hamer wat die rots verpletter. Ons kan na hom verwys, want hy is God met ons. Almighty God. Ek voel die Here vanaand in hierdie atmosfeer. God gee oorwinning. Wanneer mense jou afskryf, mense jou vasbind, mense jou wil net doodmaak, mense jou geestelike wil swak maak en neerdruk. Halleluja, gee God oorwinninge. Kom ons lees in 1 Korintiërs 15 vanaf vers 57. Kom ons lees 55 en 57. Praise God. Halleluja, hy is God met ons. Hy stel nie teleur nie. Mense stel gereeld teleur. Mense kan vir jou in die skande laat kom. Soos wat hulle vir jou kan teleurstel. Vers 55. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde. En die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar ons dank God dat hy ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Ek wil vir iemand vandag sê, mense kan nou maar wat gesê het van jou. Maar jy is meer as 'n oorwinnaar. Daar's vele goed wat ek genoem het in hierdie series. Vanoggend het ek gepraat van belydenis. Vorige program het ek gepraat oor vergifnis. En ek het gepraat oor ons moet met God versoen. My liewe dierbare vriende, vir jou om 'n oorwinnaar te word, moet jy in Christus wees. Jy moet in Christus Jesus wees, want die oorwinning wat God jou gee, is nie tydelik nie. Dit maak nie saak van jou teleurstellings nie. Jy is 'n oorwinnaar. Dit maak nie saak van wat mense van jou sê nie. Jy is 'n oorwinnaar. Die dokters kan maar vir jou slegte nuus gee en vir jou gediagnoseer het as 'n diabetes op die 4de vlak, op die 3de vlak, op die type 2 diabetes. Jy is 'n oorwinnaar. Kanker kan jou nie doodmaak nie, because you are a conqueror. Amen. Niemand kan jou 'n verloorder maak nie. God has already made you a conqueror. Jy is 'n oorwinnaar. Ek wil vanaand klaar maak en vir jou vanaand sê, as jy nog nie met God versoen het nie. Paulus sê, jy dood, waar is jou angel? Waarvanaf kom jou krag? Sê Paulus. Hy sê die krag van die dood kom uit die sonde uit. Romeine sê dat die loon van die sonde is die dood. Amen. So die sonde het geen goeie eindresultate vir 'n mens nie. Maar wanneer jy met God versoen het, my liewe vriend, kan jy verseker wees dat jy het vrede gekry in Christus. Jy het oorwinning gekry oor die sonde. En nou is daar niks wat die vyand teenoor jou kan doen nie. Amen. No harm, no harm, no harm. The devil can do me
no harm. Ek is meer as 'n oorwinnaar deur Christus Jesus wat my die krag gee. Ek is, haleluja, sy erfgename. I am more than a conqueror. Ek is meer as oorwinnaar. Ek kan dit nie meer beklemtoon as wat ek dit beklemtoon nie, my liewe dierbare. Mense kan maar wat sê. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Jy mag miskien jou werk verloor het. Jy mag miskien alweer finansiëel swaar kry, but you are more than a conqueror. Amen. Deur Christus wat jou krag gee. Halleluja. Ek praat saam met my kinders gereeld. En ek praat met hulle, ek het gisteraan weer, jy weet, die tegnologie het dit so maklik gemaak, wanneer jy met kinders mondelings praat, raak hulle ons hardkoppig, hulle hardhorend, hulle hoor jou, maar hulle hoor jou eintlik ook nie. En toe tegnologie gekom, en tegnologie het dit maklik gemaak, waar jy vir 2 of 3 persone 'n boodskap kan stuur, gelyketyd. Amen. En ek praat saam met my kinders, en ek sê vir hulle, luister, die enigste manier dat jy oorwinnaar kan wees, om met Christus Jesus te wees. Jy sal die verliese ervaar. Jy sal hierdie snaakse goed oorkom. Amen. Maar omdat jy, as jy in Christus is, affekteer hierdie snaakse goed jou nie, want jou mindset is Christus georiënteerd. Amen. Whatever the vyand try to do evil, God will turn it around. Amen. For your good. Die Here is in staat om dit wat vir jou, amen, 'n probleem is, om dit vir jou, halleluja, in oorwinning om te skakel. God is awesome. There is none like him. Halleluja. En wanneer ek so praat, altyd met die kinders, en dan, hulle respond altyd nie terug nie. Because they know what I'm saying is the truth. Kyk wat in ons lewe, in ons mense se lewe, kinders se lewe ingaan. Toe die selfoon in sy kop uitsteek, toe is daar 'n geweldige onrustigheid onder ons jong mense. Amen. Eers was dit Mixit. Mixit kom nou uit my tyd uit. Dink so, uit my tyd uit. Mixit, ek weet nie hoe Mixit gewerk het nie. Mixit, en toe sit WhatsApp en Facebook en Instagram en Twitter en daar is so baie X, daar so baie platforms waarop hierdie jong mense met mekaar kan praat. Amen. Daar so onrustigheid. Prys die naam van die Here. Selfs by kleinkinders hardloop in die ronde met selfoons. Hulle weet presies, die jongste enetjie, amen, 'n pragtige dogtertjie, amen, sy weet presies hoe die storie werk op haar foon, op haar ma se foon. My ander kleindogtertjie, hulle werk net so met die selfoon, hulle weet presies, hulle ken ook die ouers se pinkodes, skerp, hulle weet presies hoe die goed werk. Tegnologie het ons kinders se oë oopgemaak. Halleluja. En dit was ook 'n platform vir die vyand om hulle te capture. Amen. Vandaag word die snaakste goed gepraat. Die snaakste goed word gedoen. TikTok en jy's 'n kind van die lig, maar jy dans op hierdie sekulêre musiek, hierdie lelike musiek wat ons kinders so op dans, wat geen, jy weet, ek kan nie dink dat ons kinders hierdie vattigheid aan hierdie tipe musiek het nie. Die vyand maak ons kinders, maak ons mense dom. Dat iemand ontdek net daar so 'n ritme en 'n paar woordjies, dan gaan hierdie musiek oor en oor, het repeteer homself. Kinders word dom gemaak. Nou eendag sien ek haar op Facebook iemand post, dat by 'n tavern word daar koortjies gesing, terwyl die drank loop. Ek het nog nooit so iets van gehoor. Die vrees vir die Here, it's gone. En dis waarom het vir my so belangrik is, om hier oor hierdie ding te praat, waarom bekering belangrik is. Want die vrees van God is
is uit ons mense uit. En mense skrik wakker wanneer hulle in die probleem kom. Dan wil hulle uitroep na die Here. Ek gee vir jou daai platform vandag, waar die Here vandag met jou praat en vir jou sê, it's never too late. It's never too late. Jy kan nog daai omdraai maak. Jy kan nog met God versoen. Jy kan nog 'n oorwinnaar wees, net wanneer jy Christus in jou lewe toelaat. Vader, dankie vir u woord. Dankie dat ons vanaand rondom u woord kon sit. Dankie Here dat u met ons praat. Hier in die Drakensberg, in die Wynlandstreek, in die Breë Rivierstreek, Suid-Afrika, Parel, Wellington. Ons mense het u nodig, Here. Dis my gebed dat u in mense se harte in sal kom. Mense se gedagtes sal penetreer en verander. Mense, Here, na u toe sal trek. Well, because you live, we can face tomorrow. My gebed is, Here, stuur u woord vanaand in harte en huise waar daar gebrokenheid is. Stuur die woord, halleluja. Want die woord, halleluja, het die ability, het die vermoë om mense se harte te verander, mense se gesindhede te verander. Dankie, Here, vir die woord wat sterker, skerper en kragtiger is as 'n tweesnydende swaard. My gebed is, Here, dankie dat u mense weer 'n kans gee, dat die mense weer aandoen met krag, dat die mense weer terugbringe uit die moeras van sonde en optel en weer 'n kans gee, halleluja, om u kind te word. Dankie, Here, dat ons weet dat die woord werk. U woord is waarheid. U woord gee lewe en u woord gee rigting. Dankie, ons prys u vanaand vir u woord. En as u saam met my gebid het, dan kom ons sê lekker saam amen. Die Here kry die lof en die eer. En ek speel weer uit met ons tema lied. Amen. Be glorified. Praise the Lord. Amen. Lekker slaap, lekker slaap, lekker slaap.